Daar's 'n goeie dag en welkom hier by In en Om Weskus. Ons is nog steeds in Langebaan en ons is vandag by Bel Appel. Juan, baie welkom. Middag, middag. Gaan goed. Daar sê. So Juan, vertel ons, waar het jy aan die Bel Appel storie vandaan gekom? Ek het so 10 jaar terug, 2 jaar voor die lockdown, het ons op 'n nuwejaarsaand transport nodig gehad. En ons wou natuurlik ons nou nie drink en bestuur nie. En ons het toe sommer vir my ma gevra of sy nie ons sommer net wil gaan aflaai op 'n plek by Mykonos nie. En my pelle het almal vir my gevra, luister hier, hoekom julle daar? Ons het gesê my ma, ons gee vir haar iets. Al my pelle het gesê, maar hulle sal haar ook iets gee. En my ma het nogals 'n goeie bedragie geld gemaak vir die aand. En ons het toe besluit, as gevolg van dit, toe sien ek die gap in die mark en ek het toe besluit om dit self te begin doen. Ek het self begin ry, lockdown het gekom, almal weet wat daar gebeur het, so ons het vir 2 jaar amper niks gedoen nie. En toe na die lockdown het ek net besluit, kom ons gaan groot. Ek het drywers begin aanstel om te ry in die maatskappy en uit te klim en nie self te bestuur nie. Volg maar eintlik booking.com se voorbeeld. Jy weet, be the middleman. Okay. Ja. Sjoe, dis baie cool. En ja, soos jy gesien het, jy het die gap in die mark gesien en jy het dit letterlik vasgegryp. En so dit is nie ietsie wat, dis iets wat regtig spontaan gebeur het. Dit was nie ietsie wat jy al wou doen nie. Nee, ek het my nooit, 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 nooit sien dit doen nie. So dit was vir my ook iets anders gewees om die bedryf te betree en dit te leer ken natuurlik, jy weet, in en uit. Ek sou sê nou na 5 jaar na die lockdown, yes, like it, ons is nou besig om te expand, ons is nou besig met die software, ons launch nou in Augustus maand. Ons is oor die hele Weskus, airport shuttles, ons doen day tours, alles. Die idee met die software is om nou nasionaal te gaan, eers Wes-Kaap en dan nasionaal. Ons sal nasionaal gaan by Januarie volgende jaar. Sjoe, dit is opwindend. Nogals, nogals. So ons vervang basies die Uber app, Uber Eats. Ons het verskillende dienste wat ons lys. So dit sal jou food delivery wees, jou gewone transport, dit gaan airport wees, dit gaan vlugte wees, akkommodasie wees, jou town info, so elke dorp kan besighede lys by ons. Ons het klaar die kliënte wat deur ons sisteme beweeg. Toeriste en jou lokale kliënte wat natuurlik op en af beweeg na restaurante toe, winkels toe, skool toe, al daai goeders. Sjoe, dis baie cool inisiatief om te neem. En dan gaan vertel ons, hoeveel drywers het jy? Ons sit tans op amper 60 drywers in die hele area tot ons beskikking, so 37 permanente drywers en dan sal net so oor die 20 casual drywers. Met ander woorde, hulle doen dit nou net soos deeltyds, naweke en help uit oor in die aande en besige tye. Sjoe. En dan hoe kan mense, soos byvoorbeeld as ek nou 'n pel moet bel en hulle moet my kom optel van Mykonos af en ek moet iewers heen gaan. Hoe doen 'n mens dit? Baie maklik, baie eenvoudig. Jy stuur net 'n WhatsApp teksboodskap na 071 034 9254 en ons konsultante hanteer dit van daar af. Ja, en dit is obviously nog voor die software software wat oorneem, uitkom. Ja. Die software sal ook natuurlik op WhatsApp bly, so jy gaan dieselfde nommer net WhatsApp en dan kry jy al jou funksies en al jou goeders op die WhatsApp. Baie gerieflik. Almal is op WhatsApp, so why not? Yes. Nie nog 'n app wat jy moet aflaai nie. En gaan vertel ons, waar kan die mense julle in die hande kry, as julle op Facebook, Instagram, al daai lekker dinge? Ons is op al die sosiale media platforms. Jy kan vir ons soek op Facebook, Instagram, TikTok en YouTube. Ja. Daar sê. En dan is daar ietsie wat jy wil uitkry na die publiek toe? Uitkry na die publiek toe. Ja, maak dit gerieflik, maak dit maklik. Gebruik Bellapel. Buddy is die ou om mee te gaan. Daar sê. Juan, ek sê vir jou baie dankie dat ons vandag gesit en gesels het met 'n pragtige view hier in die agtergrond. En ja, julle Bellapel, dit is baie beter om net iemand te kontak en nie jou lewe of ander mense se lewens in gevaar te stel as jy dalk 'n doppie of twee in het en op die pad ry nie. Juan, ek sê vir jou baie dankie en moet 'n lekker dag verder. Dankie. Cheers.